Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 2, die groot lotsbesluit in die eindtyd vir 1 tot 7 April. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 14 en 15. In die nuwe lewende vertaling lees het soos volg. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien. Op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Ek lees weer. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien en op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam te kom en hierdie lessies te bespreek. Ons bid die Here asseblief dat U ons insig sal gee in U woord vandag en hierdie les se boodskap aan ons sal openbaar. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons het weer die voorreg om leraar Kruik hier saam met ons te hê. Leraar, baie welkom en dankie dat leraar saam die les doen. Altyd 'n voorreg, David. Ons is vandag by Maandag 3 April, die seun van die mens keer terug. Nou die groot belofte van Jesus se wederkoms wat ons vind in Markus 14 vers 62 in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg dit is hier waar Jesus die belofte gee en julle sal die seun van die mens sien waar hy sit aan die regterhand van hom wat magtig is en wanneer hy kom op die wolke van die hemel so hierdie groot belofte van die wederkoms van die Here dit is die drie engele boodskap se spulpunt se middelpunt, se onderwerp. Die lesie vra ons moet kyk na Openbaring 14 vers 14 en dan vra hulle watter titel word ter beskrywing van die terugkerende Jesus gebruik. Waarom dink leraar gebruik Johannes hierdie titel vir Christus? So Openbaring 14 vers 14 lees en ek het gesien en kyk daar was 'n wit wolk en een soos 'n mens se seun. Nou die Nuwe Afrikaanse Bybel sê die seun van die mens wat op die wolk sit met 'n goue kroon op sy hoof en in sy hand 'n skerp sekel. Hoekom dink leraar hierdie benaming of hierdie titel vir Christus? David, dit is baie interessant, hierdie mens se seun titel. Okay. Ek is heidaglik besig om Ezekiel te lees en daarin praat dit ook van die seun van die mens. Maar die bewoording in die oorspronklike taal in die Ou Testament, daar in Ezekiel, is seun van Adam. Nou hierso is dit anthropos, wat nie so exciting is nie. En die seun van Adam gee my hierdie idee van heel van die begin tot na die einde toe. Okay? En wat ek daar uitkry in die titel mens se seun is, hy verstaan wie ons is. En die les sê dat hy hom met die mens vereenselwig. Ja, Jesus is die soort verlosser wat begrip vir ons het, wat selfs ook ons versoekings te bowe moes kom en ons beproewings deurmaak. Die een wat ons kom haal, is dieselfde Jesus wat met sy eerste koms onder die mens kom woon het. So die eerste Jesus wat gebore is, wat sy nappie gepoef het, wat deur al die groeistadiums gegaan het, net soos ons, is die een wat ons kom haal. Hy is ons skepper, ons redder, ons vriend, koning, en hy gaan vir ons kom haal. Hy, daar's nie 'n opsig wat hy nie verstaan van hierdie hele prent nie. Hy verstaan. Amen, amen, prys die Here. Die lesie sê hierso vir ons in die volgende vraag, dit sê, let op die volgende Bybelverse in Matteus. Wat leer ons daaruit aangaande die seun van die mens? Nou, dis nou Matteus 16, 27, Matteus 24 vers 27 en vers 30 en dan Matteus 25 vers 31 en 32. Matteus 16, 27 sê, want die seun van die mens staan gereed
om met sy engele in die heerlikheid van sy vader te kom en dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Matteus 24:27 sê, want soos die weerlig uit die ooste uitslaan en tot in die weste skyn, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. En dan sê vers 30 van Matteus 24, en dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn, en dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf, en die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. En dan Matteus 25 vers 31 en 32 sê, en wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon sit, en voor hom sal al die nasies versamel word, en hy sal hulle van mekaar afskei soos die herder die skape van die bokke afskei. So leraar, die vraag is, wat leer ons daaruit aangaande die seun van die mens, hierdie teksverse waar ons nou gekyk het? David, die antwoord is amper in die skrif self, dat ek amper niks by kan voeg nie. So Matteus 16:27, die seun kom in die heerlikheid van die vader, dit het ek eers geleer, om elkeen te vergeld volgens sy dade. So hy kom nie op sy eie nie, hy kom in die heerlikheid van die vader. Die tweede in Matteus 24:27 tot 30, ons sal vir Jesus oral sien, nie net in Afrika nie, oorals, hy sal nie net hier of daar op die TV verskyn nie, ook vers 30 sê dat hy kom met die wolke, so met ander woorde, hy gaan nie rondloop by die aarde in Chicago wees, of in Virginia wees, waar ons nou is nie, hy gaan oorals verskyn, en in die lig wees, met ander woorde, die seun van die mens kan nie, wat is die woord wat ek so kan nie gelieg, weerspreek word, kom ons gebruik die woord, daar kan nie, there can't be a deception, okay. vervals word, dis die woord wat ek soek, yes. Dankie, Matteus 25:31 en 32, hier gaan Jesus die skape, die volgelinge, okay, hulle volg om, een skaap volg, van die bokke, die wat nie hulle eie ding wil doen, gaan hy skei. En dit is die seun van die mens, hy is in beheer, hy is nie 'n koning, wat net op sy troon sit en sê jy en jy, en sy vingertjie wys vir mense nie. Hy het vir die vrou in oorspel gesê, en nadat al die mense weggejaag is deur hulle eie sondes, het hy vir haar gesê, is daar iemand hier om jou te oordeel? En sy sê, nee Here, en hy sê, ek oordeel jou nie, maar gaan en sondig nie. Hy verstaan alles en hy is so genadevol. Dit is so mooi gedeelte daai, wat leer praat van waar hy haar nie veroordeel het nie. En ons ken Johannes 3 vers 16 baie goed, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so elk wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar dan sê vers 17, die vader het nie sy seun in die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word, en dis my so mooi. Absoluut. Leraar, kom ons kyk na hierdie laaste vraag vir vandag. Dit sê die seun van die mens, bepeins die term, en wat het oor die vleeswording van Christus sê, ten spyte van die feit dat hy God is, word hy self een by sy eerste koms. Met ander woorde, hy stel homself gelyk aan ons, nie te min en in teenstelling met ons, sondig hy nooit. Wat 'n ongelooflike hoop bied dit vir jou, veral betreffende 1, die wete dat God ons lief het, en 2, die wete dat hy aansluiting by ons sielestryd vind en ons die oorwinning kan gee. Nou leraar het reeds so 'n bietjie daaroor gepraat, wat kan leraar ons nog verder sê? David, Hebreus en ander boeke dui aan vir ons dat Jesus het precies soos ons gekom. Hy het nie met 'n koninklikheid gekom of 'n ekstra ietsie gehad om nie te sondig nie. Hy het net soos ons gekom. Met ander woorde, hierdie Jesus wat net soos ons gekom het, is gelyk aan ons in die opsig in terme van sonde, dat hy kon ook gesondig het, maar hy het nie gesondig nie. En dit gee vir my hoop, want hy het net staat gemaak op die Heilige Gees, en ek kan precies dieselfde doen, is net staat maak op die Heilige Gees, en Godse woord, en gebed, en al die, maar ek het dieselfde toegang
tot God as wat hy gehad het. Ek het nie minder of as wat hy het nie. Hy het precies dieselfde en hy het oorwin en dit geef my die hoop dat ek kan oorwin. Amen. Dit is deur sy oorwinning en sy oorwinning alleen dat ons die oorwinning kan behaal. Hy wat reeds die pad gestap het, kan ons nou in staat stel om ook die pad te stap. Leraar, ek wil graag afsluit met hierdie prachtige vers, dan wil ek vir leraar vraag om vir ons af te sluit met gebed. En dit is in 1 Korintiërs 15 vers 57 wat sê, maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur onse Here Jesus Christus. Leraar, bid vir ons. Onse Vader, Here, al maak ons foute hoeveel kere, Here, U is daar vir ons. U help ons om dit deur te maak. Dankie Here, dat ons kan oorwin, net soos U oorwin het. Dankie vir jou beloftes, vir jou Heilige Gees, dankie vir jou genade, dat U nie U vinger vir ons gewys het elke keer as ons stout is nie, maar dat U genade altyd tevore kom. In Jesus se naam, Amen. Amen, baie dankie leraar, baie dankie vir elkeen wat vandag sal ons ingeskakel het. Tot volgende keer, Godsryke seën.